kakeldiernetwerke. Ons ruim vandag die monumentterrein op. Dit beteken ons sny die gras, ons trek onkruid uit, ons stel vuil goed op, maak dit bymekaar en sit dit neer dat weggery kan word. Die gras groei tussen knie en heup hoogte. Dit is baie lank klaar skoon gemaak en dit is die laaste keer skoon gemaak toe ons hier was. Wie is verantwoordelik vir die skoonmaak van die plek? Die skoonmaak van dit lê by die plaaslike munisipaliteit. Okay, het julle blykbaar verantwoordelikheid aanvaar? Vertel my gou die hele storie. Ja, ons is kultuurnetwerk en ons is Valdeo kultuurnetwerk en dan al die vrywilligers saam het saam besluit om verantwoordelikheid aanvaar vir hierdie terrein en dan maak ons dit ook op ons eie onkoste skoon met ons eie arbeid. Julle is nou besig hierso om skoon te maak, maar ek sien dit gaan nie net oor skoonmaak nie. Jy weet, daar's vertel my wat 'n pret julle hierso vandag gehad. Hierdie is 'n gemeenskapsinisiatief. Dit is 'n kultuurnetwerk wat gemeenskappe bymekaar gebring het. Ons het musiek, ons het boere musiek in die agtergrond gespeel en Afrikaanse musiek. Ons het worsbroodjie braai en koeldrank en selfs die kleintjies wat die gras snyer sny, dis hulle belewenis om net bymekaar te wees. Dit is 'n gemeenskap in aksie. My naam is Lina. En wat doen julle hierso vandag? Ons is hier om gras te sny. Okay, en hoeveel gras het julle al vandag gesny? Baie. Is dit? Soveel ons kan hier stel. Is dit moeilik om die gras te sny? Ja, want nou en dan om hulle te dan moet hulle afsny. Okay, en hoe lank is julle al besig? Baie lank. Is dit nog? Dit is 15 uur. Okay. Dit is 16 uur. Het julle nog baie werk om te doen? Ja. Ek is nog op. Julle is van waar? Is julle van die voortrekkers af? Ja, ons is by die voortrekkers. Van vereniging. Ja. Vereniging voortrekkers. Ja. Wat is jou naam? Henk. En jou naam? Quentin. Okay. En wat het julle alles vandag gedoen? Dit lyk asof julle hard gewerk het. Ja. Yes, ek het baie. Ja. Ek het met die boskatte gesny, ek het die paadjie af, ja, die paadjie skoon gemaak. Is julle moeg? Ja, baie. Okay. En hoe die plek gelyk voor julle aangekom het? Die gras was so lank daar. Maar ja, eigenlijk municipaliteit moet ik doen, maar ja, hulle sal net nie kom doen nie, hulle is te lui. En doen jy dit gereeld of is dit 'n eenmalige ding? Ons kom gereeld om die plek in stand te hou. Ons was nou ruk laas hier want dit was Desember vakansie. Ja. So ons probeer nou die plek so netjies as moontlik te hou want niemand anders te wil. Ja. Ek is Okkie Jooste van die Suid-Afrikaanse Weermag Vereniging, die Kiwit Eenheid en Vereniging. Ons het 'n projek wat ons graag in die gemeenskap wil intrek, alle organisaties intrek, dat ons stadsrade byvoorbeeld kan help om hulle om die werk te doen. Byvoorbeeld soos hier op die Vryheidsmonument, naby aan ons hart en soos jy kan sien die gras groei wild en ons wil net ons deel doen en organisaties saamtrek om te help dat ons die gras kan sny en plek weer mooi laat lyk. En hoe het gegaan vandag? Ek sien julle het so 'n bietjie reën gehad. Ja, wel. Die reën was altyd 'n moontlikheid geweest, maar ek het vanoggend van 6:00 af oproepe gekry, gaan julle aan en ons het gesê ja, nee, ons stop nie. En so dit is vir my 'n riem om my hart om te sien dat almal opgedag het ten spyte van die die feit dat die reën teen geval en gaan val. Maar ja, ons is hier en Maggie Salkie, die groot doel rondom dit is Maggie Reen eintlik maar absoluut. Goeiedag, ek is Freddy Peters. Ek is die speaker van die Midvaal Munisipaliteit. Maar ek was ook voorheen die voorsitter van die Kliprivier Vallei Kultuurraad gewees. Nou, die monument hier in vereniging wat genoem word die Vredesmonument, wat opgerig is na aanleiding van die Vrede van Vereniging, wat gesluit is op 31 Mei 1902. Die monument is oorspronklik onthul op die 10de Oktober 1961 deur die destydse eerste minister Dr. Verhoef. En dit staan ook hier op die plakkaat wat voor die monument opgerig is. Nou die terrein langs die stad Skouburg is die terrein waar die monument nou staan en van die kultuurverenigingslede het nou besluit om die terrein in stand te hou en hulle toestemming gekry van die vorige burgemeester, raadslid Busisiwe Modisakeng, die burgemeester van die Sedibeng Distriksraad, om die terrein in stand te hou. Voor hier nou begin is met die skoonmakerij, was die gras seker naast en by 'n meter hoog en die terrein rondom die selfs om die stad Skouburg en om die stad sal kan jy self sien
word ook nie in stand gehou nie. Ek weet nie wat die rede is dat daar nie net basiese instandhouding gedoen word nie. Maar die terrein is regtig word nie behoorlik in stand gehou. Ook nie die Stadskouberg self nie, as mens kyk na binnenkant na die fasiliteite binnen in die Stadskouberg, dan kan jy sien dat daar word glad nie in standhouding gedoen. My name is Errol Gage. I'm a resident outside of Vereeniging. I'm also part of the Veterans Association, the SIVFL, or SADFA. And we're here today to clean up the area around the Vryheids Monument. Obviously, the Vryheids Monument is a beautiful testimonial to Vereeniging, to Union, the joining of people. And I think that's symbolic of what we're looking at here today. Because as you walk around, we look at a complex that is in extreme disrepair. And rather than complain and point fingers, we are saying, what can we do to Vereeniging? What can we do to come together? What can we do to stand united and to help our municipality and to help our city to renew, to strengthen and to grow? Hoekom is hierdie spesifieke projek belangrik vir julle? Hoekom is hierdie terrein van belang? Vir ons is die geskiedenis van ons land, goed of sleg, is vir ons belangrik. En ons wil graag ons deel doen om hierdie byvoorbeeld behoue te laat bly. Want dit het net nie gestaan en niks het gebeur nie. So ons probeer het behoue bly, omdat dit vir ons belangrik is, dat ons, dit is deel van ons geskiedenis in Suid-Afrika. Of het nou goed of sleg was, maak die saakie, dit is geskiedenis. En mense moet weer afvan, hulle moet hoor afvan, en wat gebeur het. En so specifiek die Vryheidsmonument, groot gedeelte van ons geskiedenis, waar ons half en half onafhanklikheid gekry het, na die Anglo-Boereoorlog, en dit is maar net een teken, en natuurlijk die mens wat hier opstaan, uit een halwe verslae situasie. En ek dink is baie van toepassing waar ons is vandag ook in ons land, baie verslae en negatieve goed rondom het als, en ek dink is, as ons net hande vat, en iets doen en op een mound, en klaar, dan is het klaar beter.